Ons is in 'n oorlog, maar nie teen mense nie, teen die bose magte in die lug, teen die duisternis. En die vader van die leuen se plan was nog altyd dieselfde. Hy het gekom om te steel, te slag en te verwoes. Wat hy by ons wil steel, wat hy by jou wil steel, is jou vrede, jou voorsiening, jou gesondheid. Maar God het vir ons wapens gegee sodat ons hom kan beveg en hom oorwin. Wapens wat God vir ons gegee het, naamlik eerstens sy woord wat kragtig is om vestings en planne van Satan neer te werp. In die tweede plek geloof wat 'n skild is om die aanvalle te keer. My vertroue in die Here wat die vyand van balans aftref. En in die derde plek gebed. En die gebed van 'n regverdige het groot krag. In die vierde plek het Jesus ook vir ons sy naam gegee, die naam bo alle magte, kragte, oor alle heerskappye, die naam bo alle name, die naam wat vir ons gesag gee. En dan ook die voorreg wat ons het om hom te loof, te prys en te aanbid. En dit gaan nie net oor danksegging, verering en aanbidding nie, maar praise and worship is ook profeties. Want deur die woord wat ons sing, verklaar ons dit wat God in ons lewens bring. Dit bring ook Jesus op die toneel en dit versterk ons geestelik en dit laat ons geloof groei. Dan die bloed van Jesus. Die woord sê vir ons, ons het oorwin deur die bloed van die lam en die woord van ons getuienis. Die bloed van die lam wat praat van die perfekte offer wat Jesus vir ons gebring het, gesterf het in ons plek, sodat ons kan lewe in sy opstandingskrag. En dan laastens 'n wapen wat min mense van weet, wat Satan elke keer onkant vang wanneer ons dit doen, naamlik gehoorsaamheid aan God, gehoorsaamheid aan sy woord, gehoorsaamheid aan sy gees. Ons is gehoorsaam wanneer ons die woord eerste plek in ons lewens gee, gebed, wanneer ons ons vertroue in God stel, wanneer ons bid, bind en ontbind, en God se woord en sy beloftes verklaar oor ons lewens en ons omstandighede. En net soos Israel op die oomblik besig is om te veg, hulle veg nie net Sondagoggende nie, hulle veg elke oomblik van die dag, kan ons en moet ons elke oomblik van die dag veg. Staan dan vas, volhard en oorwin in Jesus naam.